Weer so hou hy aan tot vissertjie Naan sy ruggie so regop trek en wegloop. Oom, Jong man, oom nie. Jy sal nog jy moet nie my dikker maak as jy is nie. Jy sal nog so oom oor jou volhou skoene. Swart kater. Jy weet, ek het die ding van vloek nog altyd so gehad. Jy kry ou vloeke en dan kry jy nuwe vloeke. Ek moet jou sê, ou Piet, soveel van ou vloek het ek nog nooit oor 'n paar lippe. My voetie agter mekaar. Jy raar as 'n sak. Kyk, jy kry die ou vloeke wat die ou mense nog op die trek gevloek het as hulle waas vasval of as die osse wegloop of iets van die aard. En dan kry jy die nuwe vloeke wat die vervuurentjies hier uit die stad uit aangebring het. Ja. Alles gaan verby. Tot ou Koos vloek al oud en nuut deur mekaar. Ja, nee. Maar oom Botus vloek uit die hart van die volk uit. Nou of hy nou uit die volk of uit die duiwel uit vloek, vloek die vloek hy. Nou wat sou visser met buite aangevang het? Ag man, kan iets met my te aanvang, jy sy's te kamelerig. Hy genis. Hoe kan jy so sê? Die arme kind het seker ook haar begeerendhede. Al sou 'n mens dit nie aan haar kan sê nie as jy so na haar kyk. Sê ek met permissie. Ek weet nou nie waaroor die ding aan die gang gekom het nie. Maar dit sê ek vir julle. Met twee goed moet 'n mens nie beklei nie. Met die kerk en met die munisipaal. Vissertjie werk mos vir die munisipaal. Meneer Visser, wat is hier aan die gang? Meneer Genis, u vra vir my.